iemand wil gehad het ek met my regte stem soos my regte taal. So vandag glo ons op, ek het haar naam vergeet, maar vandag glo ons op, ek weet nie om dit in Afrikaans te sê nie. Maar anyway, ons glo op hierdie vrouwmens. Since sy like very not kid friendly. I actually need to say that right. Whoops. Ek is gewoond om Engels te praat, sorry. Vergewe my. Ja, duidelijk goed. Okay. Nee. Dat was een kind dus, ja. Ik kan niet terugkomen hier. Nee, ik ben lang weer unfortunately. Nee. Hoezo nee, ben ik al zo flippin' weird, weet je wat? Wacht niet uit de plan. As julle nie die verstaan nie, sorry, ek gaan nie re-upload nie. So ja, jy gaan maar met my Duolingo gebruik om Afrikaans te leer. Want hier waar ek nou bly, daar flippin' baie min mense wat Afrikaans praat. Ek nou 'n kind maak. Dit is sy. Kyk ek het sy like. Sy is my OC en hierdie een se kind. Okay, anyway. Tyd om haar te klaar. Okay, sinds sy is so adorable. Ja, weet wat ek moet aanmaak. 'n kind. En maybe ek gaan hierdie nou. Dog. Okay, definitely close by. Bye. Bye. Oh. Obviously. Sê my hoe dit lyk en as ek moet meer Afrikaans praat. En ja, weet je wat, nee. Anyway, bye. Dankie om die video te kijken, sorry. Bye julle.